Ja. So wat ons doen is dat ons vir ons kinders 'n bietjie Bybel lees in die aand. Nee, jy moenie nie dit doen nie. Nee, luister. Kom, Marinus. Ja. So ons wil vir ouers gereedskap of dalk 'n beter vriende. Nee, maar nou werk dit nie. Nee, jy moet nou nie so lag nie. Dag werk dit nou glad nie. Hæ? Ja. Dan sê jy nou jy gaan nie nou lag nie, weet jy? Ek gaan nou lag. Gaan jy nie? Jy gaan nie nou lag nie, nee. Ja. Okay, kom, stop. Kom ons begin weer. Ja. Is nie, dink 'n bietjie daaroor. Hoe doen ons dit? Nou, wat ouers nou doen is dat ons vir ons kinders Bybel lees en bid in die aand, ons stuur hulle later Sondagskool toe en ons gaan kerk toe. Die probleem daarmee is, en dit is wonderlike goed wat, nee Marinus, jy moet reg op. Nee, luister, so, nee, maar ons moet nou klaarmaak man, kom. Ja. Vorm en oordra tussen ouers en kinders is op 'n besondere manier. Ja, kom ons begin weer vooraf. Ja. Okay, kom, nie lag nie. Maak op jou boek. Maak op jou boek. Kom. Ja. Wat ons normaalweg maar doen is dat ons, nee, jy sit nie sal nie. Nee man. Hæ? Ag nee. Ek gaan op jou skiet. Nee. Hey, ek moet gaan werk. Jy moet nou rustig wees, hè? Nou, wat gaan ons nou doen, hè? Ja. Kom ons los maar die, ons hou nou maar op. Wat sê jy? Nee, nog nie. Maar dan moet jy nou nie weer lag nie, man. Ja. Nou hoop ek het dit gewerk, oud jong. Hè? Ja. Dink jy so? Ja. Ja, ek hoop so. Ja.